Baie welkom by SSL se potgooi waar ons na les 13 kyk, die laaste les van hierdie kwartaal, getiteld Die verreëse Heer. Ons is vandag by Woensdag 25 September en vandag se les is Jesus verskyn aan Maria en ander. Kom ons lees Markus 16 vers 9 tot 20. En nadat hy opgestaan het vroeg op die eerste dag van die week, het hy eers verskyn aan Maria Magdalena, hy hy sewe duiwels gedryf het. Sy het gegaan en dit vertel aan die wat saam met hom gewees het terwyl hulle treur en ween. En toe hulle hoor dat hy lewe en die raad gesien is, het hulle dit nie geglo nie. En hierna het hy in 'n ander gedaante verskyn aan twee van hulle terwyl hulle loop op pad in die veld. Hulle het ook gegaan en dit aan die ander vertel, maar die het hulle ook nie geglo nie. Later het hy aan die 11 self verskyn toe aan die tafel was. En hy het hulle hul ongeloof en hardheid van hart verwyd omdat hulle die wat hom na sy opstanding gesien het, nie geglo het nie. En hy het hulle gesê: "Gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy wat glo in hom laat gered word, maar hy wat nie glo nie sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg." en my naam sal hulle diewels uitdryf met nuwe tale sal hulle spreek slange sal hulle opneem en as hulle is dodelik drink sal dit hulle geen kwaad doen nie of sieke sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word nadat die Here dan met hulle gespreek het is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God maar hulle het uitgegaan en oral gespreek en die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarom gevolg het amen Markus 16 vers 9 tot 20 kom behoorlik voor as 'n opsomming van wat in die ander evangelies geskryf is. Amper elke punt wat in die ander evangelies voorkom, sien ons hier opgeteken. En so staaf Markus ook die getuienis van die ander evangelies en so hulle ook elkeen van mekaar. Maar kom ons veronderstel dat die evangelies net 'n komplot was, net alles leuns opgemaak deur die, die disippels. Hoekom sou hulle hulle self dan in so slegte lig plaas? Waar hulle Jesus verlaat, verloon, verraai, dan nie glo dat hy opgestaan het nie. As die evangelies opgemaakte stories was, sou hulle tog sekerlik nie hulle self in so 'n negatiewe lig gestel het nie. Nog meer, hoekom besluit om 'n vrou en 'n vrou met 'n denkbare reputasie te kies as die eerste ene aan wie Jesus verskyn? en daardie kultuur sou dit beslis 'n man wees en van belangrike status wees aan wie Jesus eerste sou verskyn. Maar nee, hulle kies 'n vrou. Dis nou as hulle die verhaal sou opmaak. Dit is juist hulle getuienis ten spyte van hulle eer wat die evangelies so betroubaar maak. Wat kan ons leer uit die disippels se ongeloof te soveel mense vir hulle sê dat Jesus opgestaan het? in Jesus se bestraffing aan hulle oor hulle ongeloof. Hoe kan ek waak teen ongeloof? Vader, ek is jammer vir my ongeloof. Kom asseblief my ongeloof te hulp. Help my asseblief om in geloof te wandel in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het vandag. Tot volgende keer. God se seën.